Gatvol, moeggeploeg, oorwerk, op soos ou brood. Watter een van hierdie sê goed pas jou gemoed vandag die beste? Vir die van julle wat my nie ken nie, my naam is Lindy en ek is 'n digitale bemarker en maak nie saak watter een van hierdie joune is nie, jou gemoed op hierdie tydstip in jou lewe nie. Ek kan met elke een identifiseer, want ek was daar. So ek sal dit love om graag julle comments te sien van waar lê jy op die spektrum van gatvol. Nou vandag kom ek na jou toe en ek wil vir jou sê, 'n mens as 'n enkel ouer het nie nodig om so te jaag en alles op te offer dat jy nooit by jouself uitkom nie, want die realiteit is, as jy nie na jouself omsien nie, kan jy nie omsien vir jou geliefdes nie. Kan jy nie omsien vir jou kiddies nie. Nou, hoekom sê ek hierdie vir julle? Want ek het 6 maande terug besef dat ek finansiëel nie my commitments kan nakom nie. Ek kon baie dinge nie betaal nie. Ek het gewonder hoe gaan ek kos koop vir die kinders. As 'n enkel ouer is dit nie dat ons nie met geld kan werk nie. Dis ongelukkig dat ons met een inkomste moet werk. En dit het my laat besef dat ek gaan moet slimmer dink. En ek het afgekom op 'n digitale produk wat my in staat gestel het om my eie digitale maatskappy te begin. En nou verdien ek in dollar. Nou ek wil vir julle sê, ek was ook poebang in die begin. Ek het gedink, o, jene, jy gaan hierdie geld nooit weer sien nie. Maar weet julle wat? Dankie tog dat ek 'n oop kop gehad het en dat ek wel daai leap of faith gevat het, want wat as ek nie het nie? Wat as ek nou nog nie geweet het hoe om vir hierdie koppie koffie te kon betaal byvoorbeeld vanmiddag nie? Dis belangrik dat 'n mens jou situasie verander en jou lewenskwaliteit verbeter, en enkel ouers het ook die reg om tyd met hulle self te wees, om dinge te doen waarvan ons hou, sonder dat die druk so erg is dat ons in die proses ons identiteit en ons menswees verloor. As jy met dit kan identifiseer vandag, comment net gatvol. En die van julle wat net met my wil deel waar julle in julle lewe is, ek kyk graag na dit ook. Ek wil julle graag help en meer inligting gee oor hierdie fenominale produk wat regtig my lewe en my lewenskwaliteit verbeter het.